Voorheen in Grensoorlog. In the early 60s, it is now many people started asking questions as to why are we still pursuing passive politics when the system is brutalizing us. I think the total of the training camp we established it was 5. When the time I got to the Ngurubashe, I was already training in 92 soldiers. Ek kan onthou dat ons vreeslik koud geslaap het. Daar was geen geriewe nie en ons moes maar in slaapsakke so tussen die bosse slaap. En ons is maar softies, ons nie gewoond aan so slaap nie. Augustus 1966. By Umglombashe, net suid van die Angola-grens, bots Suid-Afrikaanse veiligheidsmagte vir die eerste keer met SWAPO-vegters. Die volgende dag berig die burger dat alles na die aanval in Ovamboland onder beheer is. SWAPO se hoofkantoor aan die ander kant verklaar dat hulle geen ander keuse het as om hulle tot gewapende stryd te wend. En statistieke vanaf 1966 tot 74 skets 'n duidelike prentjie. SWAPO-vegters, destyds in Suid-Afrika eenvoudig bekend as terroriste, stroom in al groter getalle oor die grens. Met PW Botha as minister van verdediging soek die Suid-Afrikaanse regering 'n militêre oplossing vir die beveiliging van die grens. In 1974 word wetgewing aanvaar wat die verantwoordelikheid vir grensbeskerming van die polisie af na die weermag oordra. Toe ek groot geword en op skool was, het ons geglo daar is 'n gevaar in Angola wat die Russe op daai stadium en die Kubane was en as ook SWAPO wat geondersteun is deur hulle. Dit was die Koue Oorlog tussen Amerika en Rusland en ons het gevoel is absoluut die regte ding om te doen om ons land te beskerm teen die kommunisme. Ek dink dit laat 'n mens saam staan as jy weet daar's 'n vyand, 'n visuele vyand waarteen jy moet veg. So dit was 'n goeie gevoel geweest in daai opsig. Of daar was mense gewees of wat oor see gegaan het om weermag vry te spring. En vir die meeste van die mense was dit in 'n opsig 'n verkeerde ding. Ons het gevoel dat hulle moet ook help om die land te beskerm. In Namibië was daar ook 'n gemeenskaplike oortuiging aan die opbou. You know what motivated the people? The 1960 independencies, the independences for Ghana, the independence I think also of Congo. Charles Namolo se pa het dikwels met hom hieroor gesels. 1959 or so when I was 9 years, he has been telling me, you know, we were listening to the radio, he had always a radio. Good evening, comrades and fellow compatriots. You are now tuned to Radio Freedom, the voice of the African National Congress. He was tuning it to Congo and he told me, you see, these people are singing happily because they are free. Vanuit wit Suid-Afrika het dieselfde prentjie heeltemal anders gelyk. Hierdie konsep wat oor eeue geduur het, Portugal regeer Mosambiek, Angola. Suid-Afrika regeer Suidwes-Afrika. Brittanje regeer Botswanaland, nou later Botswana, Basutoland, Lesotho, Swaziland, het Swaziland gebly, Nyasaland, Malawi, Tanganyika, Noord-Rhodesia. Die hele suide was dus Portugees-Brits, Suid-Afrika. En dit was 'n magsposisie, dit was 'n regeringsposisie, 'n gesagsposisie wat 'n paar eeue geduur het, wat 'n lang ruk geduur het. En mense het begin dink, dit sal vir altyd so bestaan, maar dit het nie. Die vrees was, ek onthou soos gister, hoe dit in die Nasionale Party Caucus gewaarsku is en gesê is, julle moet Pik Botha keer hy onderhandel met hierdie klomp blikskollers, en net nou is hulle oor die konene en dan moet ons veg op die Oranje rivier. In die konteks van die tyd bevraagteken min dienspligtiges die nodigheid van militêre opleiding en diens. Toe ons weermag opgeroep is vir weermag, toe was daar nie 'n kwessie van is dit reg of verkeerd nie. Vir ons was dit reg geweest. Ons was nie betrokke by al die politiek en wat agter die skerms plaasvind nie. As ek vandag daaraan terugdink, ek sou miskien vir die generaals wou gevra het, hoeveel goed is daar waarvan ons nie geweet het nie, jy weet. Was dit net
'n kwessie gewees om soos ek sê die rooi gevaar uit ons land uit te hou, of het dit gegaan oor olie in Angola, of het dit gegaan oor enige iets waarvan ons nie geweet het nie, jy weet. Binnelands neem oppositie teen apartheid al hoe meer toe. Maar wit Suid-Afrikaners staan steeds grootendeels agter die NP-regering. Ek is soms net hartseer dat daar 'n persepsie bestaan dat daar was 'n kabinet en 'n regering wat al die goed aangevang is wat ons gedoen het. Dit is nie waar nie. Dit is nie waar nie. Daar was elke jaar 'n kongres van elke provinsie, waar elkeen in daardie provinsie, al die takke, het bijeengekom, vanaf in Transvaal, vanaf Messina, regdeur tot Nelspruit, regdeur tot Christiane, kom dan tesame, en daar staan hulle op, elke kiesafdeling, en hulle druk die regering, hulle sê die regering is nie sterk genoeg nie, die regering is nie kras genoeg nie, hulle wil aandklok reëls teen die swartes ingestel hê, hulle wil sterker maatreëls hê, en dit word gesteun. In die verkiesing van November 1977 kry die Nasionale Party amper 2/3 van die stemme. Intussen het die algemene vergadering van die VVO in Desember 1973 verklaar dat SWAPO die sole authentic representative of the Namibian people is. Suid-Afrika skop vas, al sit min afgevaardigdes stil om dit te hoor. And I must reiterate here that our will and determination to defend and safeguard by every means at our disposal that which is ours is absolute. Van die ander kant af kom ewe vurige retoriek. We shall not submit. We shall hit back by all means in our power. In feite was Namibië egter nog onder Suid-Afrikaanse beheer en is apartheid ook daar toegepas. Dit dien as ekstra aanmoediging om baie SWAPO-ondersteuners oor die grens te dryf. There were a lot of demonstration against the system, and because of the repressive nature of the system, we thought, the time has come now to go and join our elders, Tate Nangudu, our political mobilizers at that time, because they were speaking to us through Radio Tanzania. And then I decided this is the right time now, I must cross over. Die SAW en SWAPO berei hulle voor vir die militêre eskalasie, elk volgens sy eie oortuiging en op sy eie manier. In Suid-Afrika is 'n lotingsstelsel reeds in 1956 ingestel, waar volgens witmans geloot kon word om 9 maande weermagdiens te doen. In 1967 is dit deur die regering geskraap, omdat dit as onregverdig gesien is. Vanaf 1 Januarie 1968 is alle blanke mans tussen 18 en 55 verplig om militêre diens te doen. Aanvanklik 9 maande lank, later 12 maande en nog later 2 jaar met daaropvolgende kampe. Weiering om diensplig te doen het 6 jaar tronkstraf beteken. Plan, SWAPO se gewapende vleuel, begin op al groter skaal vrywilligerswerf vir militêre opleiding om die Suid-Afrikaanse juk af te gooi en onafhanklikheid te verkry. Hulle sterkste steun lê in Novamboland. SWAPO-vegters het opleiding in die Sowjetunie, Kuba, Egipte en talle van die ou Oosbloklande ontvang. Charles Nomolo het die Namibiese grens oorgesteek en by 'n deurgangskamp in Tanzanië gewag om te hoor waarheen hy sou gaan vir sy opleiding. Possibly second week of September, we were selected, and now we were hearing we were going to go to the Soviet Union. Whoa, Soviet Union, we were excited, and then to go to the Soviet Union, we have to go by plane. Oh, plane! Die eerste vliegtuigrit van hulle lewe het hulle langs die ooskus op via Jemen na Rusland geneem. 10 of us will go to Moscow. The rest will go to the Crimea. So first we had to fly to the Crimea and drop the 58, where they were going to be trained in various disciplines. So because we had the groups divided in artillery, the engineers, let's say sappers, the anti-aircraft, and then the medics also, the medics. I don't have the total figure, but definitely many hundreds of them were trained here in different military colleges, you see, including the top commanders of the armed forces.
Charles Nomolo en sy kollegas, 10 jong mans uit die platteland van Namibië, is geneem na 'n huis in Moskou en 'n maaltyd aangebied soos hulle nog nooit gesien het nie. On my right, there were about 3 knives, 3 forks on the left, and then another knife, another fork, and also on my right, a spoon, and another small spoon, and a lot of food on the table. None of us would start to eat because we did not know where to start. So we were looking at each other, just quiet. Hulle het elke beweging van hulle Russiese gasheer gevolg. What he took that evening for his dinner is what we took also. What he did not touch, we did not also touch. Because we don't know when to touch this. Nuwe tafelmaniere was maar net die begin. Oor die volgende dae is hulle medies ondersoek en hulle moes klere kry vir die Russiese winter. Uiteindelik die eerste werklike opleiding. What motivated us? We have to go back, we must be free, we must liberate ourselves. And that whether there was snow, the snow was nothing to us. Snow it was better. We felt also that we have to train hard in order for us to fight easy on the battlefield. Gennady Dunayev was een van die Russiese instrukteurs. I should say that I enjoyed the time when I stayed with Namibians. Discipline was immense, I should say. Besides that, they are very easy to understand. They are ready to repeat what you show, what you tell them to do. It was a great time for me. They were very patient because the discipline was there. Because we were now being prepared as future leaders, as future commanders. I would say that these are the people on whom you may rely. I'm talking militarily, since I was in military field. You can rely on Namibians, totally. Met die groei van die bevrydingsorganisasies het die Suid-Afrikaanse regering geleidelik meer en meer soldate nodig gehad om die bedreiging teen te staan. Die dienspligtydperk is verleng omdat ons meer troepe nodig gehad het, maar veral omdat ons meer ervare troepe nodig gehad het. Ons moes konvensioneel voorberei, maar ons moes ook verteenwoordigingsagensie voorberei. Mense beweeg om die perron op platform 2. Elke wit man wat 18 word opgeroep. 2 jaar diensplig lê voor. Maar jy het mos maar basies wat jy deur 'n baie harde tyd gaan waar jy alles geleer word van hoe om 'n geweer skoon te maak tot wie die kommunis is en tweede jaar is dan wanneer jy ouer 'n korporaal of 'n luitenant word of whatever en dan gee jy weer opleiding aan die volgende inname. Basiese opleiding het beteken drill, geweerdrill, skietkuns en fiksheid. Hierdie tydperk van 3 maande is in elke troepiese geheue ingegrafeer. Na basies is elkeen ingedeel by 'n spesifieke afdeling, byvoorbeeld infanterie, artillerie, ingenieurs of pantser. Die vloot, lugmag en geneeskundige dienste was ook moontlikhede. Binne daardie omgewing kon jy verder spesialiseer. 'n Kanonier word of 'n syner, 'n sogenaamde tiffie of 'n kok. Waar jy ook al beland het, sou jy waarskynlik in die loop van jou diensplig minstens 1 3 maande dienstydperk aan die grens doen. Na afloop van die 2 jaar diensplig het die troepe deel geword van die burgermag. Soos wat die oorlog toegeneem het in intensiteit, is die gebruikelike 3 weke kamp gaandeweg vervang met 3 maande grensdiens vir die wat nog burgermagverpligtinge gehad het. Werkgewers in Suid-Afrika was wetlik verplig om verlof hiervoor toe te staan. Die wet het nie voorgeskryf dat dit betaalde verlof moes wees nie, maar baie werkgewers het tog 'n gedeelte of die volle salaris oor die tydperk betaal. Die hele land, ook die sakesektor, is dus ingetrek by die oorlogspoging. Aan die ander kant van die verdelingslyn gaan die SWAPO-opleiding ook toegewyd voort. Vrywilligers word deur plan gehelp om oor die grens te glip. Wat die leiers in Rusland en elders leer,
kom deel hulle met nuwe rekrute in deurgangskampe in lande soos Tanzanië. I think, to an extent, we became strategists for our own because there is nothing you can do. There's nothing you can do if you do not work to be able to succeed, and nobody will do it for you. I think by the grace of God, possibly some of us were given those talents to be able to plan and to execute those plans to be able to be effective. Permanente planbasisse word in Ovamboland gestig en 'n nuwe soort oorlog word daagliks hier geveg. Die SAW moes 'n manier vind om die guerrilla-taktieke teen te staan. Deel daarvan was om lede onder die swart en bruin Namibiërs te begin werf. Dis die begin van die Hearts and Minds campaign, wat die bevolking in die noorde van Namibië nog verder sou verdeel en broer teen broer te staan sou bring. The hearts and minds they employed, I think they also realized that them only, they would not win this war. They tried now to recruit the indigenous people to localize the war so that the war was being Namibiaized, if I can say that, so that it's a Namibian fighting another Namibian, so that they will think that the Namibians were fighting each other and not the South Africans. I think it has been a trend. Wherever you had people who occupied the other peoples, they always employ those tactics. It happened in Vietnam. The Vietnamization of the war in Vietnam, Vietnamese against the Vietnamese being used by the Americans. This is what they did in Zimbabwe, this is what they did in Angola, and this is what they did in Namibia. The South Africans tried to recruit more Namibians, to fight against the other Namibians. Karel Njoba, die seun van die vermoorde Ovambo-leier Pastoor Njoba, het aan die kant van die Suid-Afrikaanse weermag geveg. Hy het nie teen sy eie Ovambo-broers geveg nie, sê hy vandag. Ons het regtig geglo dat daar was 'n aanslag op hierdie gedeelte van die wêreld, Suid-Afrika ingesluit, Namibië ingesluit, wat we genoem 'n totale aanslag. En ek dink daai faktor het ons blind gemaak om die presiese prentjie te sien waarvoor SWAPO eintlik veg. Ons het eintlik misgekyk, hulle doelwitte. En ek dink die middel van die propaganda was doelwitte dan maar so oor toegemaak, dat aan mensen, dit is een gemaakt. Wat je gezien hebt is die totale aanslag, wat gemaakt is op Namibië en eventually Zuid-Afrika. Dit heeft een andere dimensie in die gevecht en gebreng en in die opvatting van jullie wat ons doen. Jannie Geldenhuys glo daar was een sleutelrede vir die SAW se relatiewe sukses in die beheer van aanvalle in Namibië self. Dit is eerstens omdat die binnelandse operasies baie suksesvol was. En tweedens omdat ons nie teruggesit en gewag het dat dinge eers gebeur nie. Dat hulle kom oor die grens, ons aanval. Jy weet, daar is 23 hoofmanne vermoor. Dit tel teen ons, dat dit kon gebeur het. Ons moes dit verhoed het. Tradisionele leiers het vierkantig in die spervuur gestaan. Groot verraaiers vanuit die SWAPO-perspektief was die Herero-hoofmanne Clemens Kapuo en Kwamina Ruruaku en die Ovambo-leier Cornelius Njoba. Hulle is beskou as lakaie van die Suid-Afrikaanse regime en dus legitieme teikens. SWAPO het die gedagte van een bevolking van die Hereros en een bevolking van die Oos-Kipriane en een bevolking van Ovambo enzovoorts te probeer doodsmoor ten einde te werk in 'n nuwe een man een stem unitaire stelsel vir Suid-Afrika. Die moord op Clemens Kapuo was 'n doelbewuste poging van SWAPO om een van die groot mededingers vir die toekomstige leierskap in Suid-Afrika te elimineer.
En dit is nie op 'n militêre basis gedoen nie, hy is eenvoudig op 'n sluipmoordaanval is Kapoor doodgemaak. Dit was 'n lae-intensiteit oorlog wat hom dag na dag aan die grens uitgespeel het. Nou, die binnelandse operasies het aaneenlopend plaasgevind. 24 uur, elke dag, van elke week, van elke maand, van elke jaar in daai tydperk. En dit is die een aspek van die operasies, die minder skouspelagtige een, wat waarskynlik baie moontlik die grootste enkele bydrae gelewer het uiteindelik tot die eindresultaat. En dit was gewone troepe, soos Tertius en sy makkers, wat hierdie patrollies moes loop. Uur na uur, week na week. Dit het deel geword van die herinneringe van 'n hele geslag wit Suid-Afrikaanse mans. Aan die einde van jou eerste jaar, dan sal jy jou eerste grenspatrollies gaan loop, waar jy op gaan grens toe, en dan basies alles prakties doen wat jy geleer het. Kyk, hierdie soort van oorlog het sy hoogtepunte, sy opwinding, sy aksie. Maar hierdie oorlog is eintlik 'n uitmergelende oorlog. Van kilometers en kilometers in die wit sand van Ovamboland loop. Van dominering van 'n gebied om te keer dat jou vyand die gebied domineer. En om dit te kan doen, verg dit, soos ek in die vorige inleiding gesê het, nie generaals en oorlogskabinette nie. Dit verg korporaals en luitenante, wat op die laagste vlak die mense kan inspireer om dit te kan doen. En dit is nie maklik nie. Ons het hier te doen gehad met 'n nuwe vorm van oorlogvoering wat dit is nie meer 'n stryd of 'n beslechting van 'n stryd wat gegaan het om groot militêre mag wat die ander militêr verslaan en die verslaande persoon dan die kondisies en voorwaardes van die veroweraar sou aanvaar nie. You hit where the enemy does not expect you to hit them. You have also always the advantage of knowing the enemy and not the enemy knowing you, where you are, because you are like, you have no permanent structures. You move from one place to another. When they expect you to be there, you will be there. When you see, this is what is fascinating in guerrilla warfare, so that they do not know where you are operating from. Volgende week in Grensoorlog. Die Suid-Afrikaanse weermag ontwikkel sy eie guerrilla tegnieke, spesiale magte vir spesiale take.